En God het mag om alle genadig oorvloedig aan julle te laat wees, zodat julle altijd in alle opzichte volop kan hê en oorvloedig kan wees vir elke of tot elke goede werk. En dalk sit jy vanavond hierso en daar is dalk tekortkominge. Maar jij moet in jouw hart voorneem. En als je in jouw hart voorneem, dalk is het net dit wat jij vanavond kan gee. En die Heere sê, hy het jou lief. En hij wil oorvloedig, oorvloedige seën vir jou ook daarop geen. Vat jou 10 in jou offergawe soos wat jy nou in jou hart voorneem. En Heere, ons wil oor hierdie tiendes en hierdie offergawes kom bid. Heere, ons bid, Heere, jy sê in die woord, dat die wat spaarsamig saai, sal ook spaarsamig maai. Maar die wat oorvloedig saai, sal ook oorvloedig maai. Heere, dank je dat ons deel in ons diens een tyd kan hê om hierdie beginsel te kan uitleef. Heere, dat het nie net iets is wat ons aframmel nie, maar dat het iets is wat vir u belangrijk is. Heere, nie omdat ons die eer kry nie, Heere, omdat al die eer aan u toekom. En ons eer u daarvoor. En Heere, ons wil sommer as 'n profetiese aksie, Heere, as ons nou gaan amen sê op hierdie gebed, Heere, met blymoedigheid hierdie geld of hierdie saad in die grond in saai, Heere, tot die uitbreiding van u heerlikheid en u koninkryk. En ons dank je daarvoor in Jesus naam. Amen. En als een profetische actie, die lig is nou aan, kom ons wees blij en ons gee ons geld of ons saad vir die Heere. Dank je die Jakens, julle kan die offergawe opneem. Voordat ek vir Fanie gaan gee, en ons is bevoorreg om vir Fanie vanavond hier so te om die woord te deel ook, het ek sommer net so 'n paar afkondigings wat ek onder die gemeente se aandag wil bring. En eerstens, is daar vanavond eerste besoekers wat hier so is? Eerste keer wat jy hier so in ons diens is, en jy het vanavond net hier ingestap op een of ander wonderbaarlike manier. Ek wil, jy moet graag net jou hand opsteek, ons wil graag vir jou kaartjie uitdeel, en met daardie kaartjie kan jy verniet 'n filter koffie kry. Is daar enige iemand, wie wil graag vir die eerste keer hier gewees het? Hier so sy hand? As hy welkom, kom ons gee vir hulle wat vanavond vir die eerste keer is ook 'n lekker hande klap, dat hulle vanavond in ons diens is. Ons wil jou regtig aanmoedig om nuwe mense te nooi of vriende te nooi, en later as Bishop ook gaan praat van plant liefde, wil ons regtig jou aanmoedig om mense te nooi. Nuwe lidmaat bijeenkomste, as jy voel, hierdie is die gemeente vir jou, wil ons jou uitnooi na ons nuwe lidmaat bijeenkomste, hierdie komende Sondag, die 15e September, om 11:00 tot 12:00 in die kapel, sal daar inligting sessie wees, en dan die Sondag daarna sal ons dan ook vir jou aan die gemeente bekendstel. So, jy is welkom as jy wil deelraak van ons gemeente, om dit dan ook te doen. Dan, ons het gister ons vroue dag gehad, en vanuit dit het ons dan ook 'n vroue werkswinkel, ons vroue belange groep, ons hart vroue belange groep. As jy nie by gister se vroue dag was nie, wil ons jou nog steeds uitnooi, jy nog steeds welkom om die vroue werkswinkel die 18e September in die kapelsaal om 7:00 by te woon. En ek dink dit gaan ook 'n lekker tyd wees vir die vrouens om daar saam te koek en tee en dit wat vrouens doen. En dan die Engelse diens, as jy nie verstaan wat ek nou sê nie, dan is dit heel waarskynlik die feit dat jy Engels is. En dan moet jy nie hier wees nie. Dan moet jy in die kapel, ag, bo in die opleidingssentrum wees, want Chuck is besig om daar Engelse diens aan te bied op hierdie oomblik, maar hy gaan skuif van volgende week af skuif hy na die kapel toe. So, as jy verstaan wat ek sê, dan is dit baie goed, jy is by die regte plek. As jy nie verstaan nie, dan moet jy daar wees. En ek weet nie hoe gaan ons dit reg kry nie, maar jy moet daar wees. En dan ook, as jy verkies, ons het nou net gepraat oor die tiendes en die offergawe, en as jy verkies om dit eerder elektronies of per debietkaartmasjien te doen, kan jy na afloop van die diens ook net by die inligting toonbank, dit net daar so, jou debietkaartjie daar so, swipe, verskoon die Engels, vir jou tiendes en die offergawes. En dan het Lenore en Bish dan lekker afkondigings wat voorlê ook vir dit wat in die gemeente gebeur. Dankie. Okay. Ons as aanbiddingspan is baie opgewonde oor die projek wat ons kon begin het en ons eer ons vader om Neville en Tanirina, dat hulle sulke hart het vir lof en aanbidding en dat hulle besef hoe belangrik dit is in 'n mens se lewens. Die hele CD-projek is
om die gemeente die geleentheid te gee, om die liede te leer ken wat ons tydens die dienste doen, dat ons so effektief as moontlik hierdie tyd wat ons het om ons koning se naam groot te maak, te kan groot maak, sodat jy nie heeltyd kyk na die woorde op die bord en dalk twee van die liede en jy sê dalk nie ken nie en jy kan nie saam ontbid nie. So dis die hele hart van die projek. Ek dink nie hulle het series uitgedeel toe hulle ingekom het nie, want ons hart is dat daar een serie per gesin uitgedeel moet word. So as jy nog nie een gekry het nie, asseblief gaan vra by die toonbank, hulle sal vir jou een gee. Ons praat van 'n serie, ons praat nie van 'n album nie. Is omdat dit 'n projek is, ons het net sommer een naweek ingekom en hier van die verhoog af het ons van die liede opgeneem en ons vertrou die Here dat hierdie projek sal groei en groei en groei en ek is so opgewonde die terugvoer wat ons gekry het deur die week van mense wat dit sê hulle beleef die Here sit teenwoordigheid in hulle kar, in hulle kombuis want hulle voel dit is ons familie se liede, dit is wat ons hier doen op Sondag. En die een vrou het my om 6:30 een oggend wakker gebel. Ek is lekker ek slaap nou. Wat sy net gesê het, sy het so 'n belewenis met die Here gehad op hierdie album en sy het gesê dat haar babietjie wat nooit in die kar slaap nie, hy is altyd huilend en skree en sy het die musiek klap hard in die kar aangehad en toe sy weer kyk toe slaap hy. So there's something about the presence of the Lord that brings peace and healing and dit is ons hart. Ons hart is ons wil net aanbidding gryp vir wat dit is, die geskenk wat God vir ons gegee het en ons kom bring daai geskenk vir julle. Deur om vir julle hierdie projek te gee. Baie dankie. Goeienaand gemeente. Kom ons kyk gou na die plantliefde klip. Yay. Goeiedag ouer. My naam is Bouer Bos. Ek is van 'n orkes met die naam Straatlig Kinders. Ek wil vir jou vertel, die 13de September. Dis 'n dag waar jy gaan punte kry by jou kinders. Hoekom vra jy my? Wel, hier is die antwoord. Die 13de September speel ons 'n 3-dimensionele rock show orkes vertoning feesaand wat ons vir die tieners hier hou en dit kos slegs R50. Daar is 4 orkeste wat optree, gevoel van veiligheid, so dit is 'n veilige aand. Ons Lekker Valley is net 'n naam, moet jy nie steur aan dit nie. Vintage Kings, klop goeie vriende van ons en dan natuurlik ons Straatlig Kinders ook 'n bietjie die aand afsluit. Dit gaan 'n heerlike aand wees. Soet sak geld in jou kind se sakkie dat hy 'n T-hempie kan optel van sy gunsteling orkes en gaan kry jy net 'n DVD. Dalk 2 man, maar dit gaan dalk waar aanhou. Ons begin 6:30, eindig 10:00 die aand. So daar's tyd vir 2 DVD's en ek weet, dis tyd dat jy 'n DVD kyk. Jy sal wel sê, kyk en jy verdien 'n DVD van almal hier binne. OK. 13 September net hier binne. R50. Amen. Okay, so as jy gehoor het, as jy ouer is, jy het Vrydag aand 'n movie night. Waar stuur jy jou kinders? Jy stuur jou kinders hierso in hierdie auditorium met ons Plantliefde 3D hierdie Vrydag aand. Dit gaan regtig awesome wees. Ons het 4 bands wat speel. Dit is regtig cool. Dit gaan die eerste rock show in Suid-Afrika wees wat jy in 3D kan check. Ek onthou toe ek is nog jonk, maar ek onthou toe ek nog 'n klein chokkertjie was. In die U magazine het ons daai brille gekry met die rooi en blou. Onthou julle hierdie brille? Ja, die wat lag weet. Nee, so ons gaan die bands, hulle gaan hulle live sien hierso op stage en op die screens gaan in 3D wees. Dit gaan baie cool wees. Dis R50. Kan ek sien wat se ouers hierso het kinders van 0 tot 20? Sien? Ja. Okay, so hulle is Vrydag hierso, nee. Dankie. Julle het almal net ja gesê. Dis baie cool. Wie binne is van 0 tot 30? Kom ons maak so. Okay, so jy is ook Vrydag aand hierso, Plantliefde 3D. Okay, ons sien hierdie as 'n baie cool geleentheid om bietjie kids te lok. Ons verwag meer as 1000 kinders. Laas jaar het ons 1000 kids hierso gehad. En ons sien dit regtig as 'n baie cool geleentheid om die kids wat daar buite nie in 'n kerk is nie, om hulle bietjie in te trek. Ons het die rock shows so kan stel in die begin en dan ons sien die pastoor wat Hillsong United begin het, Phil Dooley. Hy kom bedien vir so 20 minute en dan het ons ook worship net na dit. So dis regtig vir ons 'n trekpleister hierdie Vrydag aand om net bietjie kids wat nie in die kerk kom nie vir hulle 'n goeie aand te gee en dan vir hulle geleentheid te gee om hulle harte vir die Here te gee. So as jy jonk is, jy is lief vir musiek, jy wil bietjie bands check in 3D, dit gaan baie baie cool wees. Ernie het gesê hy gaan ook hierso wees, nê. Nee. Ja, jy sien, hy is ook hierso. Hy gaan net weird lyk met daai brilletjies. Maar dit gaan cool wees. So stuur jou kinders, bring jou vriende, R50 Vrydag aand Plantliefde 3D. Amen. Amen.
Ja, ik denk dat het een lekker geleentheid wees. Dan is het voor mij lekker voorrecht. Ik hoef nie Fanny voor te stellen of bekend te stellen. Fanny is household name in levende woord. Fanny die bedien vanavond die woord. En het is voor ons lekker om Fanny ook hier so bij ons te hee, wat vanavond die woord gaan bedien. Kom ons ontvang om en ons luister naar die woord wat hij ook voor ons gaan deel. Dank je, Ernie. Hallo. Hoe gaan dit? Gaan geseend met my ook, dankie. Kom, julle sukkel met daai een maar. Julle sal nog gered raak. Het is my groot voorreg my woord te bedien. Ek was eindelijk op pad Centurion toe, toe om Neville bel en vraag, Fanny, wat doen jy vanavond? Toe speel ek profeties en ek sê, ek bedien by Bromeria. Toe is hy mooi gehoor. Ek het een woord wat ek op my hart het en ek het toe net gaan sit en gaan neerskryf wat die Heer op my hart geleid, so dit kom regtig uit die Vader se hart uit en ontvang die woord soos wat die Heer dit vanavond ook vir jou wil gee. Ek wil net eers vraag, kom ons bid saam oor die woord en ons ontvang die woord. Heer, dankie vir 'n gemeente wat sy harte oop is en 'n gemeente wat ontvanklik is vir die woord van die Heer. En daarom bid ons nou Heer in hierdie gemeente wat lewende woord is, dat die woord lewendig sal word in elkeen van ons harte. In Jesus naam. Amen. My titel waaroor ek bedien vanavond, as jy notas maak, is hoekom vergelyk ek myself met ander mense in kort net die gevaar van vergelyk. Nou moet nie afskakel en denk, jy is nou 55 en jy vergelyk jou nie meer self met ander mense nie. Jy doen. En dis 'n verkeerde ding waarmee jy besig is as jy jouself vergelyk met ander mense. En ek wil jou vanaand uitdag in hierdie area, vooral ons jong mense, want jy is die hele tyd besig om jou te vergelyk met ander mense. Ander mense is altyd beter, en hulle is groter, en hulle is maarder, en hulle is vetter. Dis die wêreld waarin jy lewe. Jy is die hele tyd besig om te kyk. En as jy jou vergelyk met iemand anderste, en jy meet jouself nie in hierdie persoon, dan begin jy so optree, en as jy dit optree, dan daag dit hom uit, om weer hom vergelyk met jou, en dan wil hy weer groter, en weer beter, en weer mooier, en weer wêreld in lewe. En ons verval so vinnig, kerk, in daardie wêreld, wat jy vergelyk met iemand anderste, vergelyking is 'n teken van verwerping. As jy jou vergelyk met iemand anders, is jy besig om jouself te verwerp. As ek jou vergelyk met iemand anders, ek wil jou dalk aanmoedig en sê, doen beter en ek daag jou uit om beter te doen, want kyk hoe doen daai een dit, maak soos daai een, ek vergelyk jou met daai een. My boodskap is, ek wil jou aanmoedig, maar die boodskap wat jy kry is verwerping. As jou ouers jou vergelyk met jou boetie of jou sissie, is hulle bedoeling om jou aan te moedig, maar jou boodskap wat jy kry is verwerping. En hierdie ding, kerk, is al so oud soos die Bybel. Dit is, jy kan in die Ou Testament, kan jy dit gaan raak lees, waar Jakob met sy seuns en hoe Esau hulle en hierdie hele generasies van geslag tot geslag, die een wil beter wees as die ander een, en wil groter wees en groter koninkryke en groter werelde. Pas op vir die wêreld, wat die vyand jou opset voor, en jy gaan vir daardie wêreld. En ek wil vanavond vir jou die Bybel vat, en laat my toe, ek gaan net so 25 minute hieroor praat, en regtig toe te laat dat die Heilige Gees in jou hart kom, iets doen, en dat die Here vir jou hierdie ding moet kom oopmaak. Hierdie groter, ouliker, ryker, mooier, slimmer wêreld, moet jy baie voor versigtig wees. Moenie rondkyk nie. Kyk op. Ek sal dis my kinders, toe hulle laaities was, en hulle praat van chokkertjies, verstaan jy, maar toe hulle kindertjies was, dan sê ek altyd vir hulle, vir die boleersies, dan sê ek vir hulle, kyk rond, hier rond is ek die ouer, en jy is die kind. Nou ek praat nie van die rondkyk nie.
Jy moet vir jou ouers luister en as jou ouers in jou lewe nog betrokke is, dan kyk jy rond en sien rond, hier rond is die ouers en jy is die kuifkop, verstaan jy? Jy is die jalkop, wat ook al, goed. Maar in jou geval waar jy nou sit vanaand, pas op om rond te kyk. Daar is altyd iemand met 'n groter bakkie as jy. Daar is altyd iemand wat meer biceps het as jy. Waar gaan jy eindig? Waar ek is, verstaan? Of waar oom Neville is. Ek het my lang probeer meeteen oor oom Neville. Verstaan, jy kan net nie bybly by hom nie. Ek wil hê jy moet saam met my blaai na Matteus 25 toe. En terwyl jy soontoe blaai, maak hierdie nota. No one wins with comparison. Niemand wen met vergelyking nie. Die Here verwag nie van jou om jouself te vergelyk nie. Hoekom vergelyk jy jouself? Hoekom meet jy jouself? En teen wie gaan jy jou nou meet? Ek meen, as jy nou lyk soos daai persoon, meisiekinders, as jy nou lyk soos daai meisie op die foto van die coverblad, sy verstaan, van 'n huisgenoot of van 'n tydskrif, ek meen, baie van daai mense is so gefotoshop, dat as die dame daai tydskrif, haar eie tydskrif koop en oopmaak, en sy sien haar eie foto, dan sy so, wow, wie is dit? Want die nek is langer, en die ore is platter, en die gesiggie, verstaan jy, is so gefotoshop. En dis heeltyd iets wat voorgehou word vir jou, wat jy nooit by gaan uitkom nie. En ek wil vanaand vir jou 'n praktiese twee beginsels uit die Bybel uithaal, wat jy vanaand in jou hart mee moet breek en sê, Here, ek deel met hierdie ding in my lewe. En die eerste ding kom sommer hier in Matteus 25. Nou, wanneer jy na Matteus 25 lees, moet jy die konteks daarvan net reg verstaan, 'n vergelyking, dat dit is soos 'n gelykenis. Dis nie iets wat regtig gebeur het nie. Nou die oomblik wanneer jy na 'n gelykenis luister, is daar twee vrae wat jy moet vra in 'n gelykenis. Onthou, 'n gelykenis is 'n storie wat Jesus vertel. Dit het nie regtig gebeur nie. Kyk, dit is 'n storie wat Jesus vertel. Hy sê die koninkryk van die hemele is soos. Dis 'n storie, dis 'n vergelyking. Hy vertel 'n storie. Nou, daar's twee vrae wat jy jouself moet vra in enige gelykenis. Die gelykenis van die verlore seun. Is daar twee vrae. Waar's jy in hierdie gelykenis? En waar's God? Waar's jy in 'n gelykenis van die verlore seun? En waar is God? So wanneer jy 'n gelykenis lees, dan kyk jy na hierdie gelykenis en jy lees hom deur, maar dan onderstreep jy wat jy dink jy is in die gelykenis, want dis hoe jy 'n Bybelstudie doen. En dan onderstreep jy met 'n ander kleurpen waar jy sien en dink God is in hierdie gelykenis. Die verlore seun, baie maklik, ek en jy is die verlore seun en 'n liefdevolle vader wat wag. Of is jy die ou boet in die verlore seun verhaal? Met afguns en arrogansie en jaloesie in jou hart. So wanneer jy 'n gelykenis lees, dan vra jy daai twee vrae. Waar pas ek in hierdie prentjie en waar's God in hierdie prentjie? Want baie mense sal weer maak asof hulle God is. Baie mense maak hulle gelykenis, hulle is die redder. Hulle is die oplosser. Hulle speel die wolraad Voldemorte. Wil almal help, wil almal bedien en wil uitreik na almal. Ja, ons het 'n opdrag van die Here om uit te reik na almal, maar nie ten koste van jou familie nie. Jy kan nie so by die kerk betrokke wees en in God se koninkryk en die wêreld betrokke wees dat jy jou kinders agterwee laat nie. So waar's jy in hierdie verhaal? En dis die vraag wat jy vanaand moet vra in hierdie gelykenis wat ek nou gaan lees. En is glad nie 'n nuwe gelykenis nie. Hy is so oud soos die Bybel. Matteus hoofstuk 25 vers 14. Want dit is soos 'n man wat op reis wil gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toe vertrou. Nou onthou nou in hierdie konteks, waar pas jy in hierdie prentjie en waar is God in hierdie prentjie? Dis soos 'n man wat op reis gaan en hy wil sy besittings aan iemand toevertrou. Het die Here iets aan jou toevertrou? Het die Here jou vrou en jou kinders en jong mense, jou ouers aan jou toevertrou? My ma is aan my toevertrou. As ek die Bybel reg verstaan, ek het 'n verantwoordelikheid om uit te kyk vir my ma want my pa is oorlede. Honor your father and mother. Dit is maklik om jou pa te honor en dit te doen, verstaan, want hy klap vir jou as jy nie vir hom luister nie.
maar jy moet jou ma en jou moeder, jou pa en jou ma, moet jy eer. You need to honor them. Goed, ek wil hier aangaan. Dit wat die Here in die Here kom en hy vertrou sy besittings aan hulle toe. Hy sê so mooi hier en aan hulle sy besittings toe vertrou. Nou ek kan vir 'n week lank net op hierdie versie praat. Sit nou vanaand hier en waar is jy in die story? Wat het God aan jou toe vertrou? Wat se talent het die Here aan jou toe vertrou? Wat se vermoëns het die Here aan jou toe vertrou? Jy sien want ons is in vergelyking en ons vergelyk ons met ander mense. Maar God het iets aan jou toe vertrou. En wat het God aan jou toe vertrou? Vers 15. Aan die een gee hy 5 talente en die ander ene 2 en die ander ene 1. Nou onderstreep hierdie of highlight hierdie op jou iPad. Aan elkeen na sy vermoë. God het iets aan jou toe vertrou. Kerk, volgens die vermoë wat die Here vir jou gegee het. Jy sien maar ons vergelyk ons vermoë met ander mense. As ek net soos daai een kan wees en soos daai een kan sing en soos daai een kan lyk. Ek meen dis heeltemal unfair om jouself te vergelyk teen my. Ek meen kom aan, kyk hoe lyk ek. Daar's nie 'n manier dat jy dit kan hê nie. Want ek is aan my toe vertrou wat God aan my toe vertrou het volgens my vermoë. Dis my vermoë om op kort kennisgewing voor mense te staan en praat. Dis wat God aan my toe vertrou het. Pas op om daar in die bank te sit en te dink, ek wil ook dit doen wat Fanny doen. Nee, as jy doen wat ek doen, wat gaan ek dan doen? En wie gaan dan doen wat jy moet doen? En sê, dit is wat die vyand kom doen het, is, hy kom sit die modelle vir jou op die televisie en in die tydskrifte en op die verhoog, en hy wys vir jou 'n rolmodel, en dan wil jy, wat lag julle? En dan wil jy soos hy wees. As jy soos iemand anderste is, wat gaan hy dan doen? En wat gaan jy dan, wie gaan dan wees wat jy moet wees? Dis een bose kringloop, en breek vanaand met daai ding in jou hart. I will be the best me, and you be the best you, and let's all live happily after. Die fliks is die hele tyd daarop uit om jou te probeer, moet net nie jy wees nie. Het jy al gehoor die gesegde onder jong mense en sê hulle, as jy 'n meisie uitvra, moet net nie jouself wees nie. Wees iemand anders. En as sy uitgevind het wie jy regtig is, gaan wonder hulle los julle op strepe nie. Meisies, jy moet net nie jouself wees nie, want die ouetjie gaan nie van jou hou van wie jy vir wie jy as mens is nie. Nou fake jy dit, till you make it. Tweet dit, hoor. Fake it till you make it. Dis nie wat God se hart is vir jou nie, jy het 'n identiteitskrisis vanaand. As jy in die vergelyk is, en ouers en volwassenes, jy is so vinnig met hierdie ding besig, jy vergelyk jou by die werk. Ek meen, as jy al een oomblik, dink aan die perfekte familie. Dink aan die perfekte persoon in jou lewe. En jy kry 'n oproep, dink aan iemand wat 'n perfekte huwelik het. En nou kry jy 'n oproep, is dalk jou beste vriende en hulle, alles werk net vir hulle uit. Dit gaan perfek met hulle. En eendag kry jy 'n oproep van hierdie vriende af en hierdie pel sê vir jou, "Jesus, ek het 'n bietjie moeilikheid in my huwelik." Wat gaan in jou hart aan? Uiteindelik. Jy is toe nie so perfek nie. Jy sê dit nie, maar jy dink dit. Jou hart is vrot. Aan een gee hy 5 talente, en die ander ene 2, en aan die ander ene 1. Aan elkeen na sy vermoë. Wat is jou vermoë? As jou vermoë 5 is, staan jy voor die Here vir 5. As jou vermoë 1 is, staan jy voor die Here vir die 1. Ons is net geneig om die ouens met die 5 talente raak te sien, en uit te kyk, en hulle te sien, en te sê, wow! Ek wens ek kan soos daai 5 talent ou wees. En elkeen aan sy vermoë en hy het dadelik op reis gegaan. Hy het onmiddellik vertrek. Die een wat 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewin. Net so ook die een wat die 2 ontvang het, self ook 2 ander verdien. Maar hy wat die 1 ontvang het, het in die grond gaan grawe. Die Engels sê dit so mooi.
He dug a hole. Hy het 'n gat gegrawe. 'N Gat in die grond. En die groen gras groei daaroor. Ek weet nie hoe ek moet dit sê. Hy het 'n gat in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek. Jy sien nou, waar's jy in hierdie storie? Jy gaan jouself net begin vergelyk met ander mense as jy jou talente begrawe het en weggesteek het. Dis al wanneer jy begin vergelyk. Ek vra vir jou weer, waar pas jy in hierdie storie in? Ek weet jy sal onmiddellik daar sit en sê, ja Fanny, ek het 5 talente, ek wil nie, nie, waar wil jy graag wees in die storie nie? Waar is jy in die storie? En as jy vanaand kan erken, en jy is eerlijk met jouself, kan die Here jou talente uit die gat uithaal, en die Here kan jou uit die omstandighede uithaal, en hy kan jou op die plek plaas, waar God wil hê jy moet wees. Maar omdat jy jou vergelyk, is jy besig om jou goed weg te steek. En na 'n lang tyd, vers 19, en hierdie lang tyd, praat eintlik van 'n lang tyd, soos in die sin van 'n leeftyd. Dis nie 2 weke nie. Ons gaan met vakansie 2-3 weke. In konteks hier is dit omtrent 'n leeftyd. Hierdie Heer kom omtrent op sy sterfbed terug. Dis 'n leeftyd. En weet jy wat, kerk? Daar kom 'n dag wanneer jy op jou sterfbed lê, en 'n leeftyd het verby gegaan. En weet julle wat, regret die meeste mense, op hulle sterfbed, is dit wat hulle nie bereik het nie. Hulle spog nie oor al die goed wat hulle bereik het nie. Hulle is, ek wens ek kon vir die Here meer gedoen het. Ek wens ek kon meer in die geloof uitgestap het. Ek wens ek kon my talente meer gebruik het. En dis waar het vandaan kom hierdie. En na lang tyd het die Heer van hierdie diensknegte, van daardie diensknegte gekom, om met hulle af te reken in vers 20. En die een wat 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, die Engels praat van meester, meneer, 5 talente het u aan my toevertrou, hier het ek 5 ander talente daarby verdien. Daar's 'n opgewondenheid by hierdie diensknegt. Daar is een opgewondenheid in sy hart, toe hy hoor die Heer is op pad terug, hierdie meester is op pad terug, is daar een opgewondenheid, want hy het iets om te gee. Hy kon eintlik nie wag dat die Heer moet kom nie. Wanneer kom die Heer? Het jy al gehoor wanneer kom hy terug? Nee, ons het nog nie gehoor wanneer kom hy terug nie, ons dink dalk volgende week, en daar is een opgewondenheid by hom. Dis soos wanneer jy jou huiswerk gedoen het, kan jy nie wag dat die juffrou moet vra, waar is jou huiswerk? Nou dat juffrou vra. In dieselfde konteks, wanneer jy nie jou werk gedoen het nie, wanneer jy nie jou huiswerk gedoen het nie, dan dak en duif jy daai juffrou op die stoepe. Jy sit 'n gebedsgroep aan die gang. En dis wat by skole klink, julle, ek doen môreoggend 7:00 se kan Swartkops Hoërskool. Dis hoe die openinge klink in 'n skool. Weet jy wanneer laas was jy 'n opening nie? Jy doen jou openingkie daar mooi klaar en jy bring jou boodskapie en lei die hele lot weer na die Here toe, want is naweek gewees, jy weet nie wat het al aangevang die naweek nie. So jy lei hulle almal weer na die Here toe, dieselfde lot weer. Verstaan wat maak die saak? Eerens kop iets in op 'n stadium, verstaan? En dan stap die hoof op en sê hy: "Goeiemôre seuns en dogters. Ons wil net graag vandag sê, watter onderwysers is afwesig?" En dan raak, ja, dan raak hulle so doodstil. Hulle sit op die punt van hulle stoel. Juffrou so en so is vandag afwesig. Yes! Prys die Here, sy siek. Hoekom? Omdat daai diensknegt nie sy huiswerk gedoen het nie. Omdat daai Heer nou rekenskap gaan eis. Volgens sy vermoë het hy 'n sekere opdrag wat hy moes gedoen het, hy het nie daai opdrag gedoen nie, en nou moet die arme juffrou daaronder lê. Hy sê, meneer, talent het u aan my toevertrou het, en daar kan jy die woordjie weer onderstreep, u het aan my toevertrou, vers 21, en sy Heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue diensknegt, sterretjie vir jou. Plak 'n sterretjie op sy voorkop, verstaan? Hoor mooi wat sê hy, oor weinig, jy sê, en hier is die punchline, oor min was jy getrou. Jy sê, want ons wil allemaal die res van die versie hê, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel.
Ons wil so graag die veel sien. En ons envy en afgunstig op die wat die veel het. Ja, maar sy, ja, maar hy. Hy dink hy is groter, hy dink hy is vinniger, hy dink hy is mooier, hy dink hy is ouliker. Jy sien, want ons afguns in ons hart, teenoor hulle wat die veel, maar wat jy nie verstaan nie, dit begin by min. En soos wat jy met min getrou is, wat aan jou min, wat aan jou toevertrou is, met dit loop en met dit wandel, kom die veel, kom die meer, kom die groter, vir jou, die plan wat God vir jou het. Vers 22, en die een wat twee talente ontvang het, kom ook en sê, meneer, twee talente het u aan my toevertrou. Is my so mooi daai. U het aan my toevertrou. Hier het ek twee ander talente daarby verdien. Dit het vermeerder. Sy heer sê vir hom ook, mooi so, goeie en getroue diensknegt. Oor min, oor weinig was jy getrou. Oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou heer. Vers 24, hier kom die gees van vergelyk. Ek dink hierdie derde een is hy tiener wat op hy paviljoen sit en in hy saal sit. Dankie Here, sy's nie dood nie, maar net siek. Dankie Here. Jy sê, maar ek dink nie die laaitie is opgewonde om môre skool toe te gaan nie. Is jy opgewonde om môre om in die vrede en die vreugde van jou Heer na jou werkplek toe te gaan en jou werk te gaan uitlewe en jou lewe te gaan uitleef daar? Vers 24, en die een wat die een talent ontvang het, kom ook en sê, meneer. Nou kyk nou die verskil in vers 24 as vers 22 en as vers 21. Vers 24 het heeltemal 'n ander fokus, 'n ander aanslag. Ek het u geken. Ek ken jou. Jy sien, want jy of verdedig, of val aan. En daai gees is in die vergelyk. Ek is seker daai diensknegt, dis 'n gelykenis wat hier vertel word, dis 'n storie, so ek kan my storie vertel. En waar pas jy in my storie, wat ek vanavond vir jou vertel? Ek is seker daai ou wat die een talent het ontvang, een, daai talente praat van geld, hoor, dit praat nie van sin talent wat Lenore het nie, dit praat van fisies geld. Die een kry een sakkie geld, die een kry twee en die ander een kry vyf. Wie dink hy is hy om vyf te kry? Wow, die Here gee volgens jou vermoë. Kan God jou vertrou met vyf sakkies? Of is jy nog op 'n een sakkie? Waarmee kan God jou vertrou? Die finansies vanaand in jou sak is talente wat die Here vir jou gegee het. Daar's van julle hier wat deel is vir 'n baie groot verhoging. Maar kan God daai verhoging aan jou toevertrou? Of gaan daai verhoging jou die afgrond invat? Ek weet jy sit hier en dink, as ek net 'n groter salaris check kan kry, sal dit met my beter gaan. Jy's in die wêreld. En bars daai babbel vanaand bokant jou kop. Dit wat jy met die een doen, wat God aan jou toevertrou het, kan God dit aan jou toevertrou? Kan die Here vanaand vir jou meer gee? Hy sê hier, ek het u geken. Die ander twee broers, hulle antwoord, Here, dis wat u aan ons toevertrou het, het ons vir u gegee, wat u aan ons gegee het, ons het daarmee verdubbel, en hier is terug wat u vir ons gegee het. Maar hoor hierdie ou, ek het u geken, dat u 'n harde man is. Here, dis eintlik u skuld. Hoor jy vanaand die story, uit 'n ander hoek uit? Dis eintlik u skuld. Dis eintlik omdat u 'n harde persoon is. Dis eintlik omdat u maai waar u nie gesaai het nie. En daar's 'n arrogansie in sy hart en ek kan vir 'n oomblik daai ding beleef. Dis jou skuld. Dis jy wat my nie geleentheid gee nie. Ek meen, watter regverdige ou gee een sakkie vir my en vir die ander ou vyf en nou vergelyk julle ons met mekaar? Dis nie fair nie. Skies as ek bietjie hard oorkom. As jy voel ek is hard, jy voel reg. Dis baie lief vir julle.
Is baie lief vir julle. Die Here wil eers beter, jou beter maak, eers beter dan groter. Die Here wil 'n baie groot ding met jou doen, maar eers beter en dan groter. Ek het jy geken dat jy 'n harde man is wat maai waar jy nie gesaai het nie en by mekaar maak waar jy nie uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, het ek gegaan en die talente in die grond weggesteek. Hier het ek wat ek van u hier het u wat aan u behoort en hy gee vir die Heer sy net terug wat hy vir hom gegee het. Moet ek met leë hande gaan? Maar sy Heer antwoord en sê vir hom, jou slegte en lui dienskneg. Ouens, en hierdie ding is 'n baie belangrike sleutel hier. En ek sien dit veral onder ons jong mense. Daar's 'n luiheid. Daar's 'n laksheid. Daar's 'n weet nie wat sy iets als nie. Onder jong mense. Jy dink jy kom weg by die werk met 'n oneerlikheid. Jy dink jy kom weg met jou laksheid. Jy kan maar eers daai baas van my son nosel hy het nie agtergekom, ek het nie daai stuk werk gedoen nie. Ouens, daai ding vang op met jou op jou sterfbed. Daai ding vang op met jou. Jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie en by mekaar maak waar ek nie uitgestrooi het. Jy het dit geweet. Daarom moes jy my geld, hier kom die geld in, by die wisselaars gestort het en ek sou by my koms wat aan my behoort met rente ontvang het. Neem dan die talente van hom weg en gee dit aan die een wat 10 talente het. Want aan elkeen wat het, sal gegee word en hy sal oorvloedig hê. Maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word ook wat hy het. En werp die nuttelose diensknegt uit in die buitenste duisternis. Daar sal 'n geween wees en 'n geknars van tande wees. Ek dink ek is in my hart vanaand oortuig dat ek kan vir jou sê, dit gaan nie oor wat jy het nie, maar eerder wat jy doen met wat jy het. Ons is die hele tyd besig om te kyk na ander mense, wat hulle het, en kyk hoe oulik doen hulle. Gaan nie vanaand oor wat jy het nie. Ek het net 1, jy het net 2, en daai het net 5. Lucky hy. Gaan meer oor, wat doen jy met die 1 wat jy het? Wanneer jy jouself vergelyk, dan sê jy eintlik, volgens hierdie gedeelte, dis God se skuld. Dan sê jy eintlik, die aanklag, dis God se skuld. Here, dis omdat u onregverdig is. Dis omdat u dit, omdat u dat. I have to run my race. Ek moet my resies hardloop. Ek moet my rekord breek. Ons is geleer en ons sien dit in die omgewings en die skole, dat ons hardloop teen mekaar. Nee, dis 'n verkeerde mindset. Ons hardloop nie teen mekaar nie. Jy hardloop jou wedloop. As jy net jou rekord verbeter en nie lui is om jou rekord te verbeter nie en effort insit en inklim, gaan ons op 'n ander plek wees in die wêreld. Maar ons probeer ander mense se resies hardloop. Hardloop die resies wat die Here vir jou het. Hoekom vergelyk ons met mekaar? En ek begin my boodskap saamvat in Galasiërs 4 en ek wil hê jy moet vinnig net saam met my soontoe blaai. En ek dink dis 'n identiteitskrisis hierdie. Jy sê maar die perfekte ouers wat jy aan kan dink. Die perfekte ouerpaar. Dink aan 'n ouer wat, miskien ken jy hulle nie so goed nie, maar dink aan 'n ouerpaar daar buitekant. En die oomblik wanneer hulle 'n kind kry, is die laaste ding wat hulle met daai babietjie doen in daai moederskamer, in daai hospitaal, waar hulle daai baba het. Ek onthou die dag toe my seun gebore is en die dokter my seun vir my gee. Toe kyk ek hom so. En ek sê vir hom, jy's maklik die mees. En die trane loop oor my wang en die emosie loop oor my wang. En ek kyk hom so en ek sê, jy's maklik die mees vieslikste klein dingetjie wat ek nog gesien het. 'n Pasgebore baba is 'n lelike dingetjie julle. Ek weet nie wanneer laas het julle een gesien nie. Die dokter kom by my, sê vir my, nee meneer Boleers, dis upside down. Ek is so, skies, verstaan jy? Nou ek gee dit toe vir my vrou, verstaan jy? En sy vat dit en sy druk dit teen haar bors vas en die trane loop oor haar wang. En ek gaan hou net my vrou se arm so vas, ek sê vir haar, ek weet my liefie, maar byt net vas, hy gaan mooi word. Nou, is nie die laaste ding wat 'n ouer in daai hospitaal doen is,
hy neem sy seun in sy hande, hy neem sy dogter in sy hande, en dan vergelyk hy hom met 'n ander baba. Miskien moet ek hom omruil met 'n ander baba. Nee, hierdie gedeelte in Galasiërs wat ek nou vir jou gaan lees oor aanneming, moet jy verstaan, is nie in die context van babiekies nie, want hulle het in daai tyd nie babiekie aanneming gedoen nie, want die ouers was so betrokke in hulle gesin, daar was nie kinders op 'n waglys wat aangeneem moet word ergens nie. Dit was bedoel vir 'n meer volwasse persoon. Ek neem jou aan as my seun. Kom loop saam met my. Dit was meer vir volwassenes bedoel as vir klein babiekies wat op 'n waglys lê in Jerusalem hospitaal 24, wat ook al, verstaan? Dis nie wat dit bedoel was nie. Dit was bedoel dat jy vanaand moet kom en sien 'n liefdevolle vader wat jou aanneem. Hoekom vergelyk jy jou met iemand anderste? Omdat jy identiteitskrisis het. Galasiërs 4, hoofstuk 4, vers 4. Hy sê, maar toe die volheid van die tyd gekom het, net daai lyntjie, kan jy vanaand jou lewe verander. Die volheid van die tyd, it is time. Die tyd het aangebreek. Die tyd het gekom. Ek meen, voor hierdie gedeelte, voor Jesus, Kain slaan vir Abel dood. Dit is 'n gemors. Adam en Eva, nie ek nie, Here, dis sy, daai aanklag, daai skuldgevoel. Maar Here, dis sy. Here, dis omdat U nie vir my nie. Dis omdat U nie vir my deurkom nie. Dis omdat U net vir my een talent gegee het en nie vyf nie. Here, is omdat U 'n harde persoon is. Die tyd het aangebreek en mag hierdie skriffie van daai skerm af vanaand na jou kop toe gaan, dit lees en dan na jou gees toe sak en hier uitstap en sê Here, dankie vir wat U aan my toe vertrou het. Ek kan nie wag om te gaan begin lewe en te wandel in dit wat U aan my toe vertrou het nie. Omdat die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur. Kerk, ons vat dit baie ligtelik hierdie. God het sy seun gestuur. Hy sê so mooi hier, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet. En in hierdie context, nie net die wet van die 10 gebooie nie, maar onder hierdie wet van vergelyk jou met die ander een. Onder hierdie wet van, ek moet net soos daai ene wees. Ek moet net soveel talente hê. As die Here my 5 talente gee, dan sal die Here sien wat ek vir hom sal doen. Here, as U net eers vir my hierdie deurbraak gee, dan sal ek vir U. Moenie in daai onderhandel ding in beweeg nie. Gebore uit 'n vrou, gebore onder hierdie wet. Vers 5. Om die wat onder die wet was, en onderstreep hierdie, los te koop. Die Here het jou los gekoop van hierdie wet, van hierdie minderwaardigheid, van hierdie selfsugtigheid. Jy weet, jy behoort twee keer aan die Here. God created you. Hy het jou geskape. Toe like hy jou so baie, hy koop jou toe. Jy behoort twee keer aan die Here. Hy het jou losgekoop. Daar is nie meer 'n attachment aan verkeerde goed wat jou wil terugtrek nie. En mag dit vanaand van daai bord af reflekteer in jou gedagtes en na jou gees toe. En as dit in jou gees vasval, hierdie ding vanaand, verander jou lewe. Hier's net hierdie drie goedjies en die aanbiddingspan kan vir my opkom. Los te koop, sodat ons die aanneming, adoption, aanneming, tot kinders kan ontvang. Omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle harte uitgestort en hy roep Abba Vader. Hoekom vergelyk mense? Hoekom vergelyk jy jouself met iemand anderste? Dis 'n teken vanaand van swak vaderskap. Dis 'n teken van jy verstaan nie wat 'n hemelse Vader vir jou kom doen het nie. Mag jou gees vanaand uitroep. Nie met 'n aanklag en 'n vinger soos daai een met een talente nie. Met die een talent teen die huisheer nie. Maar mag jy vanaand 'n liefdevolle vader wat aan jou meer wil toevertrou. Ons gaan van weinig
na meer. Als jy meer het, dan is dit in Godse oë weinig en dan meer. En weinig en weer meer. En weer weinig en weer meer. Jy sien, want 5 word 10, 10 word 20, 20 word 40, 1 word 2. Ek is eintlik 'n 1 talent persoon om voor mense te kan staan en praat. Daar is ander mense met 5 talente wat voor mense kan staan en praat, baie beter as ek. Ek het hier al gesê, ek het eintlik 'n spraakprobleem. Ek het gehakel as 'n jong seun, soos wat Moses nie kon hakel nie, het ek gehakel. Ek het 'n baie groot spraakprobleem. As jy nou nog mooi luister, as jy nou nog mooi luister, kan jy hoor, ek het 'n effense spraakprobleem. Vir elke woord wat ek sê, moet ek om my gedagtes eers 'n paar keer hardklip, anders gly my klatsch op hom. Verstaan, dan kry ek nie daai woord uit nie. Ek is 'n een talent persoon, wat vanavond net sê, Here, met weinig het U aan my toe vertrou, vermeer. Die jong man kom nou dag na my toe, hy sê vir my, jy kan makkelijk voor mense staan en praat. Ja, ek het nie daar begin nie. Dis die meer, en dan word dit weinig vir die Here, oor min, jy het nou 'n selgroepie van nie, wonderlik, nou meer. Nou 'n klaskamer, nou 'n skool, nou met kosbare mense soos julle. Amen. Ons het eintlik 'n identiteitskrisis, ons is losgekoop, ons is aangeneem, en ons het 'n Abba Vader. You are fine. Die Here kom vanaand en sê, you are fine, you are mine. You are fine. Draai gou na een of twee mense toe en sê, I'm fine. I'm fine. Ja, maar dan nie vir die persoon sê, whatever, nie, dis lelik, sissie. I'm fine, okay? En ek wil hiermee afsluit, julle. Die Here sê vanaand, you are fine. You are not funny, you are fine. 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 Jy weet nie wat jy mis nie. You are fine. Why? Because you are mine. Dis wat die Here vanaand, 'n liefdevolle vader, ek het nou vir jou gesê, 'n aardse papa vergelyk nie sy seun, sy pasgebore kind, met 'n ander kind nie. Nog minder jou hemelse vader. Jou hemelse vader sit nie in die hemel en kyk na jou en kyk na jou en sê, ek wens net jy kan meer soos daai ene gewees het. Stop om dit te doen. Stop om dit te doen. Stap vanaand hier uit. I'm fine. God created me. Jy sê maar, daar het 'n disconnectie gekom tussen die skepper en die skepping. En daar het 'n disconnectie gekom. Maar deur dit wat Jesus in die kruis vir jou kom doen het, het God daai koneksie weer by mekaar gesit. Daai naalstring is weer gekonnect. Vergelyk jou met jou hemelse vader, deur sy bril en deur sy oë, hoe hy na jou kyk, en stop om te kyk hoe ander mense na jou kyk. Jy sal nooit soos hulle kan wees nie, want jy het nie die DNA om soos hulle te kan wees nie. Wil jy met jou oë sluit vir 'n oomblik? Vader, ek bid vanaand in Jesus naam, Here, dat U vir elkeen hier kom bedien met U liefde en U vrede. Vader, U is 'n liefdevolle Vader wat vanaand uitreik. Wat uitreik na ons. En Here, U wil vanaand ons kom connect deur die kruis van Jesus. Here, kom maak ons beter dan groter. Here, kom genees U. Kom herstel U vanaand in elke persoon se hart wat hier sit. Terwyl jou oë so gesluit is, as jy vanaand met hierdie boodskap kan identifiseer en dalk op 'n onbewustelike manier, dalk op 'n mindere, meerdere mate, het jy jou vergelyk met ander mense, met jou kollegas, met jou vriende, met jou ouers. As jy kan identifiseer met hierdie boodskap, wil jy net vir 'n oomblik jou hand opsteek en net weer laat sak. Ek wil net seker maak of op die regte plek is vanaand. Dankie Jesus. Here, jy sien elkeen se hand. Jy kan jou hand laat sak. Here, jy sien elkeen se hand wat opgaan. Ek wil jou uitdaag
Ek wil graag vanavond vir jou bid. Ek gaan jou nie vra om vorentoe te kom nie, want daar's te veel hande. Maar as jy jou hand opgesteek het, wil jy nie vanavond as 'n profetiese aksie, net vanavond daar uit jou sitplek uit opstaan. Dalk maak jy langs jou mense 'n publieke verklaring. Dis okay. This is your life. And you need to stand for what you believe is right. Net waar jy is. Staan jy net vir 'n oomblik op en sê net, en deur die opstaan staan jy, en ek staan vanaand saam met jou. Dat jy net staan en sê, Here, Here, ek wil my nie meer vergelyk met ander mense nie. Lord, I want to be dit wat jy my voorgeskaap het. I be me. I don't want to be somebody else. Ek wil my wees. Ek wil ek wees. Steek jou hande vir 'n oomblik uit net na die Here. Net as 'n profetiese aksie. En dan bid jy hierdie gebed net agter my aan. Jy sê net, Here, ek kom vanaand na U toe. Net soos wat ek is. Dankie dat U my lief het soos wat ek is. En dat U my nie vergelyk nie. Dat U lief is vir my. Here, my gees roep vanaand uit. Saam met die Heilige Gees. Abba Vader. Ek reik uit vanaand na U, Here. Ek vergelyk myself deur U oë, deur U passie, deur U hart vir my in Jesus naam. Dankie Heilige Gees dat U net vanaand kosbare mense kom bedien en dat U hulle kom vrymaak van hierdie wêreld, van hierdie ryker, mooier, ouliker. Here, dat U ons vanaand kom vrymaak van dit in die kosbare naam van Jesus en ons gee U die eer. Ek gaan vra dat ons almal opstaan en dan gaan ons afsluit met 'n lied.